Hi baie welkom by ons bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuier tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 10 om terug te gaan vir 4 tot 10 Maart. Ons gehete teksvers vir hierdie week is Openbaring 14 vers 13 en dit lees: En ek het 'n stem uit die hemel aan my hoor sê: Skryf Salig is van nou af die dode wat in die Here sterwe, ja, sê die Gees, sodat hulle kan rus van hul arbeid en hul werke volg met hulle. Openbaring 14 vers 13. Ek lees weer. En ek het 'n stem uit die hemel aan my hoor sê, "Skryf: Salig is van nou af die dode wat in die Here sterwe, ja, sê die Gees, sodat hulle kan rus van hul arbeid en hulle werke volg met hulle." Openbaring 14 vers 13. Kom soper met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n geleentheid ons het om hierdie lesie saam te bespreek. Ons bid hê dat ons insig sal gee in U woord. Dis ons gebed in Jesus se naam. Amen. Albei baie welkom by ons bespreking vir vandag se les, ons laaste les vir hierdie week. Ons is by Vrydag 10 Maart. En die lesie begin hierso vir verdere studie dit sê Ellen G. White het twee hoofstukke oor hierdie belangrike onderwerp van die verdeling van ons bates geskryf. Lees to aged and wealthy parents in testimonies for the church deel 3 bladsy 116 tot 130 en wills and legacies in testimonies for the church deel 4 bladsy 476 en 485 nou sê die lesie hierso vir ons dat ehm um, daar is ook 'n afdeling in raad oor rentmeesterskap op bladsy 323 en 300 tot by 335 wat boedelbeplanning bespreek en ons vind ons ook hierdie in Testimonies for the Church deel 4 bladsy 480 wat sê indien hulle wat van voorneme is om uit te stel totdat hulle amper dood gaan inderdaad Christene is sal hulle dit liewer doen terwyl hulle nog geskerk hou vas in die lewe het hulle wil hulself en hul eiendom aan God toewy en terwyl hulle as syrentmeesters optree sal hulle tevredenheid ondervind omdat hulle hul plig doen deur as eksekuteer op te tree kan hulle self God se vereistes vervul in plaas daarvan om die verantwoordelikheid aan iemand anders oor te laat dis testimonies for the church deel 4 bladsy 480 maar dan vra die les hyso wat bedoel sy met deur as eksekuteer op te tree nou 'n tipiese boedel sal die persoon wat dit wil die die uh, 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 die testament opstel is seketeer aanstel om dan die bates uh, uitgedeel volgens wat in die testament aangedui is. Maar wanneer jy jou eie eksekuteur kan wees en jou bates uitdeel terwyl jy nog lewe, natuurlik die bates wat oor is nadat jy seker gemaak het jy kan nog uh, oorleef, jy het 'n uh, inkomste en jy seker maak daar's gesorg vir jou gesin en jou geliefdes. Dierd dit so te doen sal jy ten vredeheid ondervind wanneer jy die resultate sien en jy weet dat jy die talente wat God aan jou toevertrou het goed hanteer het. Ons het twee vrae vir bespreking in vandag se les. Die eerste eene: Alhoewel ons nou ons skatte in die hemel kan bymekaar maak, waarom is dit nie dieselfde as om te probeer om ons verlossing te verdien en selfs te koop nie? Want die Bybel is baie duidelik dat die, die skatte wat ons en die hemel opgaar kan ons nie red nie want ons lees in Efesiërs 2 vers 8 wat sê want uit genade is jy gered deur die geloof en dit nie uit jouself nie dis 'n gawe van God verlossing is 'n gawe van God dis juis omdat ons verlos is dat ons skatte in die hemel opgaar want dit is waar ons koninkryk is dis waar ons burger, burgerschap is en nie hier op aarde nie die tweede vraag terwyl ons vrygewig moet wees om nou reëste gee wat ons het moet ons ook met wysheid optree hoe dikwels het ons al mense veral die wat graag datums vasstel oproepe hoor maak vir gereldelike bydraes omdat een of ander gebeurtenis op een of ander datum gaan gebeur en omdat ons geld dan blykbaar nuttelose sal wees ons het liewer nou vir die bediening moet gee Hoe kan ons leer om tussen hierdie misleidings en wettige skenkings vir die saak van God te onderskei? Wel dit mag miskien voorkom dat hierdie lesse van hierdie kwartaal, veral die laaste paar lesse en hierdie week se les, miskien kan vra dat jy alles wat jy besit aan die kerk moet gee nou. En dit is glad nie wat hier gesê word nie. Ons moet versigtig wees vir sulke oproepe waar daar sê jy moet nou alles wat jy besit moet jy nou dadelik gee. Um Dit is onverantwoordelik. Ons weet nie wat die toekoms my hels nie. Ons weet nie wanneer die Here kom nie. Dit kan oor 'n jaar wees, dit kan oor 10 jaar wees, dit kan oor 20 jaar wees. Ons weet nie. Ons weet net dat dit is voor die deur. Daarom moet jy seker maak dat jy eers vir jouself en vir jou gesin, jou geliefdes sorg. Nou in die Bybel sê: Hy wat nie omsien na sy eie mense nie, sy eie gesin nie, is erger as 'n heiden. So, dit is glad nie wat hierdie lesse sê nie. Nadat jy voorsiening gedoen het dat jy nog steeds kan lewe en haar gesorgs vir jou gesin, jou geliefdes, dit wat oor is, om dit dan te gee vir die werk van die Here wat ewige gevolge gaan hê. Gee ewige vrugte gaan dra as ek dit eerder so kan stel. Baie dankie vir elkeen van julle wat saam met ons aangeskakel het vir hierdie week se les. Los asseblief julle kommentaar, julle gedagtes hieronder die nuwe spreking. Ons hoor baie graag van julle. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie week se les waar ons bietjie aandag gevestig het op wat gaan gebeur met dit waarmee U ons geseën het wanneer ons nie meer hier is nie. En dat ons nou al die besluite kan maak terwyl ons nog die geleentheid het om fars en daadig te kan dink. Here help ons asseblief om te oorweeg om u koninkryk te bevorder, selfs al is ons eenig nie meer hier nie. Hemels Here, ons weet dat ons nie die uur van die koms nie en ons is nie 100% verseker dat ons nog gaan lewe wanneer u kom nie. Here, wat ons dan oor het, help ons om dit te belê in u koninkryk. Here, sodat ons eenig wanneer u ons kom haal. Die evangelie skryf, kyk die siele wat gered is vir die ewigheid deur jou gawes. Heer, wat 'n groot voorreg om deel te kan hê aan so ietsie. Seën elkeen van ons asseblief tot ons weer bymekaar kom in Jesus se naam. Amen. Baie dankie julle almal so ingeskakel vir hierdie week se les. Tot volgende keer. God se regte seën.